Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come, Yolanda, just come and pray. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, that you are in our midst. Thank you, Holy Spirit, that you open up our eyes to see the love of the Father. Thank you, Holy Spirit, that you open up our eyes to see the treasures of heaven. Beautiful. Hallo julle. Ons is terug. dit is reg. Ons het baie uitgesien om vanoggend saam met julle te wees. Ons dank die Here vir online, hè. Dit is wonderlik dat ons kan online kuier. Maar ek moet hom net sê altyd, dit is net soveel beter om fisies saam te wees. Amen. En die saamwees en net wat die Here besig is om te doen. Ek is baie bewus, jy weet, toe julle nou ook bid vir oggend, dan sê ek, no pressure, it is like, don't put it all on me, weet, om die Here se stem te hoor, maar ek weet dat die Here is so getrou, nee, hy weet hoe om die pos by die posman uit te kry. Ek was nog nooit daar oor
As die Here die postman roep, dan weet hy ons om die post by die postman te kry. En ek is die laaste tyd baie bewus die van julle wat online, weet, is my altyd amazing dat mense vir my na die tyd sal sê, Jan, sjoeg, dit wat jy nou Sondag gepreek het, ons van ander kerke ook gehoor. En dit is vir my wonderlik, want dit sê vir my dat die Gees van die Here is ons een Gees. En ons dien een Vader, en dit word dan bevestig op soveel ander plekke. En in die laaste tyd, hoor ek baie in die kerke wêreld, word daar gepraat van kingdom rulers, regering, dat ons 'n behoefte het vir koninkryk gesentreerde leiers, Christus gesentreerde leiers. Sien julle dit ook? Daar's baie appelle, daar's op hierdie stadium word daar gepraat oor leierskap, veral in ons jong mense. Onthou, 6 miljoen Suid-Afrikaners van ons 57 miljoen bevolking is onder die ouderdom van 6. So hier is 'n massiewe generasie wat moet grootgemaak word. En dan nog omtrent 'n verdere 9 miljoen van ons totale bevolking is onder die ouderdom van 18. En weet en dan omtrent die groter deel van ons hele demografie van ons samelewing is jeug, is jong mense. Maar dit beteken aan die ander kant weer is dat ons ouwe mense gaan minder dood, ons leef langer, ons gezondheidszorg help het ons langer hou. En daar's 'n geweldige geleentheid, denk ek, dat ek hoor by jong mense dat daar ouers, die elders, sal opstaan en dat hulle die jong mense sal leer. En dat hulle sal rigting gee en sal wys. En dis asof ons jong mense op hierdie stadium, hulle is nie krities of negatief nie, maar jy gaan hom nou nie meer met 'n halwe storie vang nie. Hulle is nou al skerp, hulle soek waarheid en hulle wil weet wat hulle dink oor dinge en hulle soek konkrete antwoorde om hierdie baie ingewikkelde wêreld te mitigeer en te weet hoe ons hierdie storms moet gaan. Ons het in die laaste paar weke online, offline, die ouens wat hier was, Clint en Lisa wat hier was, is so 'n tema van moenie jou posisie abdikeer nie, wie van julle dit begin raak sien en die Here praat met ons van ons posisie. En dan in Genesis 1 vers 28, dan skep die Here die mens en dan sê hy vir die mens, jy sal regeer, you will subdue the earth. En ons sien iets van regering, nou iets wat ek net nou begin raak sien het, van het, as jy die tema nou begin raak sien, het jy al opgemerk hoe baie van die fairy tale stories, Rapunzel wat in die kasteel sit en Aspoestertjie en feitelik elke fliek wat uit Hollywood uitkom van Disney World by the way, het te doen met konings, kings and queens. En ons as Jolanda ons graduation by die Kresden, dan trek ons almal soos konings en koninginne aan. Hulle kry almal 'n kroon en 'n hele storie. Hulle is net 6 jaar oud, maar ons is die koningin en die koningin. En almal van ons, ek was al in baie mense se huise, nee, en kyk gou op die fotobank. Hulle almal het mos so 'n foto besigheid, 'n foto staander of 'n foto mantel. En glo my, iewers op daai een van daai prentjies is iemand aangetrek soos 'n koningin of 'n koning. Met 'n kroon op of iets wat hy gewen het. Iets wat jy reg gekry het in die lewe, een of ander prestasie wat jy behaal het. So dis asof ons mens wees, weet ons moet konings wees. En koninginne. Dis asof ons diep in ons siel geweet, ons is geroep vir konings en koninginne. En al hierdie storie van Rapunzel wat toegesluit is en dan uitkom en dan word sy die prinses. En Aspoestertjie wat arm is en dan word sy die prinses en uiteindelik die koningin. En Chan, al die nuwe flieks, ek het net, even die nuwe een, Magnificent. Okay, julle weet waarvan ek praat, dis, so even die bad, even die bad koningin met die groot dinge wat uit haar kop uitgroei. Even sy so daar dogtertjie word die prinses van die land. So daar's iets hier in dat nou wie van julle kry swaar?
Dit is 'n moeilikheid. Ons sukkel om deur ons werk te kom elke dag. Jy weet, as ek net alles kyk, nou het ek COVID gehad, het ek nou skielik, ek is 'n vreeslike besige mens, maar COVID het my gereduseer om net wakker te kom. Wakker is 'n prestasie. En dan om vir 'n tyd lank net te kan iets lees, en ek lees permanent. Ek is net 'n permanente leser. As ek ry, wil ek iets luister. Daar's nie 'n plek in die huis waar ek nie sit en lees nie. En met COVID kon ek nie lees nie. My kop, hulle noem dit wat fog. En jy kry nie gekonsentreer nie. So vir my net om wakker te wees was 'n prestasie. Maar wie van julle weet dat in ons daaglikse lewe van regeer ons eintlik op bitter min. Ons regeer nie is altyd oor ons emosies nie, never mind ons tyd, never mind ons geld. En regeer oor verhoudings is ook nou maar nie so maklik nie, en ons wen nie is aldag mooi lekker daar nie. En dan as ek ry, wie van julle weet die manne wil regeer? Hulle wil dit eerste wees. Daar's net so ou wat verby my kom en dan gaan ek net verby hom. Dan gaan hy verby my en dan gaan ek weer verby hom. You know, so there's something about ons wil regeer. Waar ek vir oggend dan wil praat, is 8 lesse, 8 reëls vir koningskap. En dit kan 20 wees, daar's baie, maar ek het spesifiek gaan kyk na die ekosisteem stories van die gelykenisse. Want al die gelykenisse het Jesus vertel as die sy mense, sy kinders wat in sy beeld geskaap is, en dan sê hy dat die koninkryk van God het naby julle gekom, en dan sê hy vir julle, ek gee vir julle die koninkryk, en hy sê dat die geringste in die koninkryk gaan groter as Johannes die Doper wees. So hy herstel koningskap aan ons, nee, en omtrent feitlik alles wat Jesus spreek is om vir ons te wys weer hoe om 'n koning te wees, hoe om te regeer. En so my logika was dan om te gaan kyk na die gelykenisse as 'n maatstaf om ons te help oor hoe ons besluite moet maak. En almal van ons regeer oor iets, nê. Ek meen ons is party van ons wat 'n kamer deel, is vir my altyd interessant hoe mense gou hulle territorium merk. Ons deel 'n kamer, maar hier's my deel en ons jou deel. Ons doen dit, nê. En ewen in 'n badkamer, jy weet, is daar's my tandeborsel en my tandeborsel vat nie, my lappie en my goedjies en jou goedjies en ons merk so ons territorie af. So baie van die mense wat vir my sê, nee, maar ons is nou nie leiers nie, want ons is nou nie een of ander klaskaptein of iets nie. Ons almal regeer iewers op 'n kleid. Jy weet, al is dit nou in jou werk waar jy aangestel is, ten minste is jy aangestel in jou betrokke werk wat jy doen om te regeer oor dit wat jy moet doen. En daar's 'n posbeskrywing en daar word van jou goed verwag. En jy moet regeer, nê? Jy moet jou ding doen in daai werk wat jy gekry het. Nou die notas is nou baie meer en ek gaan nie wanneer ek nou net preek sommer al goed so maklik net kan in die detail deurgee nie. Maar ek wil hê is 'n studie, nê. So ek wil julle moet saam met my, moenie nou net na my luister vanoggend nie. Gaan sit nou jou eie Bybelstudie so 'n bietjie ook in maak en kyk of jy nie vir jouself miskien dalk nog meer beginsels wat ek kan sien uithaal nie. Nou die eerste beginsel is die beginsel van saad en heinings. Seed and enclosures or fences. Nou, waar kom ek nou aan? Dit wel, in die eerste tuin, Eden, was die saad van die mens, die eerste mens, Adam en Eva, en die tuin, Eden, was omhein. En dis waar die gedagte by my gekom het, en die woord vir genade is die ou Hebreeuse woord ken of gen, K-H-E-N, en as jy in die pictorial language, in die oudste Egiptiese taal gaan kyk hoe hulle hierdie woord teken, dan teken hulle hom soos 'n omheinde tekentjie, soos 'n sirkel amper, en 'n kolletjie so met 'n soos 'n komma, wat 'n saad is. Dit is interessant, nê, dat as jy gaan dink in die lewe, dat hierdie is werklik vir my 'n kritiese beginsel wat die Here vir ons gaan, ek gaan nou nog gelykenisse oopmaak, maar die beginsel wat Jesus die hele tyd van praat, van 'n man het 'n skat, 'n stuk grond gaan koop met 'n skat daarin. En 'n ander sê hy weer 'n gelykenis waar die man wat op soek na iets en hy het 'n parel bekom, maar hy moes die grond en hy moes alles verkoop om hierdie parel te kan kry. So daar's hierdie beginsel van weer eens van 'n skat vir rykdom en so aan, en dan die enclosure. Nou
Ek werk in baie in plakkerskamp en dit is so interessant wanneer mense net intrek in 'n gebied waar nou nie hulle sien hulle grond nie, maar hulle trek al in. Die eerste ding wat hy doen na hy sy hok opgesit het, is om vir homself 'n heining te maak. Is vir my verstommend. Min die heining is 'n collapidated stuk draad en my is aan mekaar gesit van 'n stuk en dit en dink ek dis iets in die mens wees. Nou hierdie beginsel is vir my 'n kreatiwiteitsbeginsel. Want onthou die tuin van Eden, sê die Here dat die woord Eden is die woord delight, pleasure en julle kan in die notas kyk dit intendeel te doen met ekstase, to make happy. Nou ek sou sê dat in 'n besigheid of in enigiets wat jy suksesvol wil doen is to cause delight. As jy jou koek wil verkoop, you bake it to cause delight. Mense moet sê, joh, dis nou 'n lekker koek. En dan gaan hulle hom weer koop, nê. En as jy goeie werk gedoen het, Jesus of God het Vader het die aarde geskep, die skepper het alles geskep en wat het hy gesê? Dit is goed. And it speaks of this thing. En dit is interessant dat in couples, huwelik, en selfs in seksualiteit en so aan, is dit om die grootste vervulling van seksuele intimiteit is om mekaar plesier te gee. En so kan ons gaan kyk in, as jy jou werk wil bou, moet jy jou baas happy hou. As jy, nuwe besigheid wat ek nou gesê het, en jy wil iets doen, en jy wil die, weet, daar is 5 klerewinkels, wel dan met jou klerewinkel, must cause more delight than all the others. Nou, kom ons sê, okay, dit, nou, iewers het 'n idee wat 'n vorm van 'n saad is, saad, idee, is hulle. And you had to contain the seed and you had to produce it. So as jy nou gaan kyk na kuns, het jy iets geteken en jy het dit gevrein. As jy 'n liedjie skryf, wel jy kan 500 liedjies skryf, maar jy moet 'n noot kies en 'n akkoord of 'n key wat 'n familie is van akkoorde wat 'n raam is vir 'n liedjie. Binne 'n sekere melodie raamwerk van daai betrokke note wat in daai raamwerk pas en ons noem dit 'n liedjie. En as jy sou 'n koek bak, dan het jy 'n klomp bestanddele gevat en jy het alles bymekaar gesit en you've enclosed it into becoming a cake. Are you getting this? So kan julle sien, hierdie is 'n lewensbeginsel. Hierdie is 'n lewensbeginsel van mense wat vir my sê, "Jan, ek het nie werk nie, ek weet nie wat om te doen nie." Well, go cause the light. Put something together and frame it and you will have a job. Does this make any sense to people? Dis is hoe dit werk. Daar's 39 elemente in die periodieke tabel. Nou deesdae is daar amper oor die 70. Maar eintlik al wat 'n periodieke tabel deesdae is dat mense het goed gevat en dit gemeng. Iewers het op 'n dag het iemand besluit om hoër geboue te bou. Kan ek nie net klip en sement gebruik nie. Ek moet staal binne die ding sit. En toe het hulle skielik begin hoër geboue bou. Maar dis weer 'n enclosure. En van julle wat al met sement gewerk het, weet jy vat sement en jy sit vir hom 'n sypaadjie. En jy maak 'n pad. 'n Pad, by the way, is 'n enclosed path waar mense kan loop. Nou as hierdie ding begin raak sien, wie van julle weet dat ons word so gou uitgevang as die voorsiening opdrig? Wat gaan van my word as die einde van my lewe en ek no. God created us to rule. How do we rule? We create the light. How do we create the light? We mix some seed together and we enclose it. It becomes a production. Does this make sense? I mean, this is cool. Ek het kom tyd. Wat doen ons met tyd? Ons verkoop ons tyd. Ons raam dit binne in 'n 8 tot 5 en jy het skielik het ons klomp goed wat jy moet doen en jy kan jou tyd verkoop en jy het seker goed wat jy in daai tyd doen en jy het sekere prestasies wat jy behaal in daai sekere tyd en skielik het tyd waardevol geraak. Men ek kan net aangaan met hierdie lys. Ek meen daar's net soveel geleenthede wat ons in hierdie lewe kan begin raak sien as ons hierdie saad Eden beginsel kan raak sien. Wat kan ek in 'n tuin bymekaar sit en hoe kan ek dit remix sodat I can cause the light? Kom ons praat oor regering. Baie mense sê vir my Jan, ek is die plaasbestuurder of ek is die bestuurder van dit. Wel, kom ek sê vir jou wat is die best? Hoekom wat is jou einddoel vir leierskap? Is to cause the light. Dit is nie reg nie. Ek meen jy moet jou mense happy hou. Jy kan hulle laat werk,
Maar hulle gaan net so lank vir jou werk deur met hulle te skree en te beklei, dan gaan hulle nie meer, dis nie meer lekker nie. En hulle het chimpansees gevind, en dit is vir my verskillende stand ook het nou lees, die chimpansee alpha male het hulle gaan een studie van doen, he. En die alpha male, en hulle speel mos so, hulle stoei met mekaar. En toe hulle dit gaan toets en gaan tel, en een van die slim ouwe die goed gaan uitwerk, en toe kom hulle achter, die alpha male is baie slim, hy laat die ander ouwens 30% keer van die tyd wen. Want iemand sit hy in sy, as dat as hy die ander ouwe die heel tyd bully, en hy wen die heel tyd, dan laat hy nie meer lekker om te speel. En om aan te hou speel, moet hierdie alpha male nou en dan hierdie ander manne ook laat wen. En dis self asof ons in die ekologie van saamwees en leierskap, wie is die regering wat ons wil hê? Jy is die raadslid, jy is die burgemeester, of jy een of ander posisie, how can I cause the light? How do I cause the light then if I'm the burgemeester? Ek moet die goed gaan remix, reframe, en gaan by mekaar so dat mense kan gelukkig wees. Is iemand hier? Dis precious, alright. Nou, hierdie begins wat ek nou oor praat, joeg, en ek moet nou spoed op daar vanaf 7 om te gaan. As ek nie allemaal vandag klaar maak nie, is dit okay met julle, julle kan gaan lees. Maar, hierdie is vir my so beginsel waar Jesus die heel tyd in sy gelykenisse vir die disciples sê, skade mense, gee julle vir iets om te eet. En wat doen die Here? Daar is 'n seentjie. En hy sê, eers het hulle ons gesê, Here, ons het nie geld om genoeg vlees en goed te gaan koop vir hierdie mense. En hy sê, maar wat het julle? Hulle staan daar so 'n seentjie en die ouetjie het nog net 'n bietjie die visse en die broodjies en die Here sê, bring hy, seën dit en hy multiply dit. Can you see the same principle? Seed, closure, laat hulle sit in groepe en closure, wat al georganiseerd wees en hy deel dit uit en skielik is daar voorsiening. And everyone is delighted. Almost happy. My, mense sê vir my, Jan, ek weet nie wie ek is in die lewe nie. Ek sukkel om my identiteit te vind. Wel, begin iemand happy maak. Maak jou ouers gelukkig, begin daar. Cause them delight. Nee. En dan begin jou onderwysers happy maak. And cause delight to your school. And cause delight. En skielik glo my, ek dink jy gaan lang sukkel voordat jou lewe gaan begin rigting kry. Is iemand hier? Maar julle, ons het dit heel agterste voorom. Ons wil hê, ek moet happy gemaak word. Wat se fliek kan ek kyk, so dat ek kan happy wees? Ons het dit heel verkeerd. Geen wonder, ons sit in die moeilikheid waarin ons sit hier. En ons sit en denk, hoe kan hierdie municipaliteit my happy maak? En hoe kan hierdie werk my happy maak? En hoe kan ek, nie, my geld is dan heel tamal te my in hierdie plek, ek is nie happy nie. En, geen wonder, ons sit op die oomblik in een samenleving wat stak geraak het. Because we're totally missing our creation or purpose. Weet julle, daar is vir my niks lekker in die lewe as ek mense happy maak. Is iemand hier? Daar is vir my niks lekker as ek iemand kan help. En daai ou sê, jes, dit is nie lekker. Ek kan soms sy gesig sien. Is iemand hier? Dit is, en skielik wanneer ek mense gelukkig maak en ek cause the light, is die onsigbare God besig om sigbaar te raak deur my en jou. Is dit nie awesome nie? Deur dit ons vreugde bring waar ons gaan. Mense help. Mense se lewe vir hulle beter maak. En dit gee vir ons purpose. Die volgende beginsel sien ons in Matteus 6 vers 27 waar hy sê dat gaan kyk en dis 'n prachtige gedeelte waar jy moenie oor jou lewe bekommerd wees nie, maar gaan kyk na die lelie, hoe hulle groei, want daar is een van die les wat ons moet leer in die natuurheid, en dan sê hy, wees tevrede met jou kos, en met jou met klere, en dis al waarom jy tevrede moet wees. So my volgende beginsel is, the people you spend time with most determines you. Die mense met wie jy die meeste tyd spandeer, bepaal jou. Is iemand hier, is dit die waarheid? Die mense met wie jy die meeste tyd spandeer, bepaal wie jy uiteindelik is. Ons kan nie by dit verbaas kom nie. So die lelie, hoekom die lelie? Wel, die lelie is in 'n sekere habitat gegroei wat hom maak groei. As jy na die wit lelies kyk, hulle groei in nat, amper moeras, amper omgewing. Daai lelie gaan nie groei in die knersvlakte nie. Of daar Vriendendal, hy gaan nie na groei nie. Hy soek 'n nat omgewing. So kyk hoe die lelie groei. Hy spin nie, hy werk nie, hy het nie moeite nie.
die habitat laat hom floreer. Is iemand hier? Jou, nou, ek sê cause the light. Oké, okay, so Eden bring vreugde. Nou wel, as jy wil vreugde bring, het ek achtergekom, dis baie makkelijk as ek in die rechte plek geplant is. Is ek weg? Dis baie makkeliker om mense vreugde te bring, as ek saam met 'n ander klomp Edenmakers is, en tuinbouwers is, en kreatieve mense is, en positieve mense is, wat ook een verskil in die wereld maak. As ek saam met die pellekeier wat ek wil happy gemaakt word, dan bepaal hulle later wie jy is. So dit is belangrijk dat die ou besluit en kies jou, Bill Johnson always sê, choose your people and find your destiny. Kies die mense met wie jy jouself omring. Kies die mense met wie jy tyd spandeer. Iemand bel my in die week en ek moet dit nou nog sê en ek skies as ek negatief iewers in die preek is, maar so nou en dan moet die oude goed maar net sê. En iemand bel my, een van ons gemeentelede wat jare terug by ons in die gemeente was, hy sê, Jan, ek is net so jammer, ek moet met jou praat, ek is hoogst ontsteld, en ek sê, van vertel my, hy sê, ons is in een gemeente, al vir meer as 8 jaar, en die pastoor het hierdie week, vertel vir die gemeente, dat hy los sy vrou, en hy is nie meer vir haar lief nie, en ding het nie uitgewerk nie, en hy en hierdie ander persoon, gaan nou uit die huwelik begin. Hy sê, Jan, ek is woedend, en ek kan dit so met sy stem hoor, hy sê, wat sê jy hier oor? Hy sê, wat moet ek van hierdie man se preke glo? Hierdie man het, ek kon sien, hy is lief vir die Here, hy was so'n prachtige mens, ons sou nie in sy gemeente gewees het, as het nie daarvoor was nie, hoe kan hy dit doen? En toe moes ek vir hom die penny drop en sê, my vriend, die moeilikheid het nie nou begin, en die moeilikheid begin, toe die man sy audience gekies het, en met 'n vrou begin tyd spandeer het. Because the person you spend time with, you bond with. Ja, maar wat sê ek nou? Ek sê, vertel my, hy sê, ja, dit begin saam oefen in die oggende, en gaan saam draf, hy en die vrou. Nou, my vaderland, dis moes nou nie, dis biologie, dit het niks met die geestelikheid en met die Here te doen, en hoe wonderlik hy is nie, the people you spend time with, and you bond with, will become and have an effect on your life. Is ek reg, mense? So ek en Chantal het sekere reels wat ons oor die jare geleer het, want ek het jare terug, moes ek vir my theses, vir my meesters, moes ek David bestudeer met Bathsheba. Nou, dit is nou intellectuele story, moes ek hele lang, amper 40 bladsye besigheid skryf, en toe na al die ontsoeking van wat het nou met Bathsheba gebeur, toe maak ek die ontdekking, dat David se sonde met Bathsheba was op die kruin van sy bediening. Hy was besig om sy laaste oorlog af te handel. Sy laaste battle, van al sy wars, wat hy geveg het, oorloof, is hy besig om die laaste en is klaar. En hy gaan staan op die paleis en hy is, lekker, is nou wonderlik, ons is nou, en skielik sien hy 'n vrou. En toe besef ek, daar is niemand van ons met wie dit nie kan gebeur. Hy moes eindelijk gaan beklei het. Chantal sê, vir die wat julle nie hoor het, sy sê nie, sy sê, hy moes op die oorlog gewees het, hy moes beklei het, gedoen het waarvoor hy geskaap is, en he abdicated that position. Maar hoor gou iets anders, wat dit vir my gebring het, is ek is nie verhewe, of enig iemand van ons, is hier verhewe, dat dit nie met ons kan gebeur. Daarom moet ek maatreëls in plek hê, dat ek spandeer nie tyd met die teenoorgestelde geslag, alleen in 'n plek, of in 'n kuier, of in 'n berading, of wherever nie, I just don't do it. Is iemand hier, ek moet maatreëls skep, so dat ons, because again, the people you bond with, is the people that you will connect, that will become you, and will become an influence. Die volgende ene, is dat alle, die natuur, is verhouding geïntegreer. Met andere woorde, die hele wereld is eintlik 'n mat, 'n netwerk van interdependence. Ons is in, wat is Afrikaans? Interafhanklik van mekaar. En jy het hierdie ontsettende beginsel wat ons en ek gaan eers vir julle die skrifte gee. In Matteus 13 vers 24 vertel Jesus van die gelykenis van die onkruid en dan sê hy, moenie die onkruid uitruik nie. Want as ek nou die onkruid uitruik, gaan ek die goeie ook uitruik. So hou dit daar, so dat die toets op die einde gaan kom. Nou julle, ons as Christene, het nog altyd hierdie idee,
dat ons denkt ons met die wereld affecteert die heilige klaps te stig. Ons begin Christen skole, Christen besighede, wat even dit mag wees, en een Christen, ons krijgt Christen songs, en ons denkt nou gaan ons die wereld verander. Hierdie beginsel wat ons hier leer, is dat die wereld is interdependent in mekaar. Hy is so verweef. Ons is nou, ons het 2 dagen met 'n klomp slim ouens in 'n vertrek gewees rondom urban development, die ons allemaal sien het, ons plakkerskamp groei buiten verhouding, en een van die manne praat en sê maar, ons moet net vir 'n oomblik verstaan, daar is net 3% van die hele wereldbevolking wat migreer. Met andere woorden, mense is eindelijk teenoorgestel, en mense wil in die plek bly waar hulle groot geword. Geen mens wil sy geboortegrond, sy geboorteplek los nie. Dit is net nie in menselijke natuur nie, die risiko's te hoog, die vreemde is te moeilik, die wereld daarbuiten is te ingewikkeld, ek ken het nie, so ons is allemaal maar meer so dat ons maar bly by dit wat ons ken. So hoekom sal een klomp mense van Lesotho die risiko vat om in geen krag, geen water, geen dienste te kom bly, net omdat daar geen ander tuiste meer is nie. Die tuiste het so disintegreer, dat ons kon nie langer daar bly, ons moes kyk. Dit beteken dan, en toe het ons skielik 'n lys gemaak, van positieve goed, hoekom hierdie mense nou nie is, wel, natuurlijk sal hulle hier wees, want ons betaal meer as met in enige ander plek in die Weskaap, ons het groot pakhuis, hier is baie werksgeleenthede, so, natuurlijk sal mense hier naartoe kom. So die probleem, is daar 'n positieve aantrekkingskrag wat gemaakt het, dat die mense hier is. Nou, die positieve aantrekkingskrag gaan nie intussen vinnig verander, like het my, want hier sit tussen die welke nog groter, en is dit nog meer werksgeleenthede. So, die kans dat hier nog baie meer mense gaan kom, is baie goed. Nou sit die slim man en sê, nou wat nou? En skielik kom ons tot die begin, sit ek nou op aan sê, maar, want ons allemaal dink, ons kan net hoe heinings bou, en ons plaas beter beveilig, en ons kom net nie meer in Citrus Dalle. Maar hierdie besigheid is verweef. Wie van julle weet dat die moeilikheid daar het 'n effek op die moeilikheid wat ek hier probeer beskerm? Kyk, apartheid, ons het dit verskriklik hard vir 40 jaar wat ons geapart. Groepsgebiede wette, influx control, hou die mense uit, aandklok, reels, nacht, reels, weet nie wat hulle aan goed nie, die mense sit daar, die mense daar, en wat het ons na 40 jaar agtergekom? Dit werk nie. Ja, dit was 'n baie nice poging, maar dit nie gewerk. Want die samelewing en die mensdom het 'n effek met mekaar, soos 'n net. Martin Luther King sê die volgende. All men are caught in an inescapable network of mutuality, tied in a single garment of destiny. Whatever affects one directly, affects all indirectly. En dit is net soos een awakening. Nou, ek kyk na dit en baie mense sê, Jesus Jan, dit is negatief, praat die positieve goed. Wel, ek sê, dit is vir my die Bybel. Want Jesus sê, jylle is sout en jylle is lig. En sout moet in die stuw om sout te wees. Sout in een pot. Wie van julle weet, as jy sout uit die pot uit eet, gaan jy siek raak. Dit is om jou siek te maak, nee. Dit is om eindelijk op te gooi, doe nie sulke goed. Maar sout, vir sout om effectief te wees, met sout in die kos in. Die lig sê, kan jy nie onder? Nou, funny net, en ek moet die ding net sê, want partijen sê, ek het hierdie fantastische Christen liekie geskryf. Wel, die Christen liekie kan nie gevul raak met die Heilige Gees of sy hart vir die Here gee nie. So per definitie is daar nie so iets soos 'n Christen liekie nie. Ek het 'n Christen besigheid gestig. Wel, daai Christen besigheid kan nie gevul raak met die Heilige Gees, weergebore raak en Jesus bely as hulle salig maak nie. Kan hulle? Het julle ooit 'n Christen pyp gesien? Of 'n Christen kitaar? Kyk, mense doen dit. Hulle plak op hulle karre. Dan denk jy, die kar kan nie gered word nie. Amen. So die enigste ding wat kan Christen raak is my hart. Ons dink ons kom weg om geestelike Christen goed te doen en dan dink ons wen die wereld. Nee, jy moet die harte wen, is baie moeiliker. Is iemand nie?
Dit is baie moeilik om mense se harte te wen. Nou kom die boere en sê vir my, ja, ons was 'n Christen plaas, hierdie plaas is aan die Here toegewy. Ek sê, hoe maak jy dit anders as die volgende plaas? Nee, ons open met godsdiens in die oggende. Dan sê ek, hoe jy doen? Ek weet van hom klink al die plase nie dorp wat dit doen. Dit maak hulle nie Christelik nie, en ek sien nie dat hulle plaas, voorbeeld, as ek by hulle huise kom, loop die toiletbakke oor, en die sewage is stikkend, en die goed lyk terrible, en die mense bly en goed, waar gee jy nie jou ma sal dat bly nie. Maar jy open met godsdiens in die oggend. Kan jy sien hoe ons goed compartimentiseer, en dink ons, oh, en einde van die dag, sout, netwerk. Julle, hierdie ding het my lewe verander, wat ek nou vir julle sê. Ek praat nie teorie nie, hierdie goed leef ons. Toe ons in Uganda kom, het die Here met my oor gepraat, en die Here sê vir my, moenie in 'n village ingaan, en enigiets doen sonder om te dink aan die netwerk nie. Wees net mat conscious. Want elke liewe ding wat jy doen, het 'n effek op iemand. Het jy geweet, as jy vanoggend nie opgedaag, het 'n effek op ons allemaal. Dis hoekom ons hierdie prentjie vir vandag se preek gehad het van 'n leesstoel. Want jou, wat jy doen of nie doen nie, het 'n effek. Dit is 'n net. So ek en Tobias op 'n stadium vertel my, nou plant ons in ons groei goed en ons maak stuk grond skoon. Dit is 160 hektaar. Nou die grootste plaas in 100 km van ons af, grootste plaas, is 2 akker. Ons het so pas 160 hektaar gaan skoonmaak en weggemaak. Nou soek ons kunsmis en kunsmis is hoendermis. En nou soek ons hoendermis. Ons koop toe al die hoendermis, maar besef nie dat ons koop toe die hele region so hoendermis op. Om ons plaas hoendermis te gee, en al die klein boere wat ook hoendermis soek, het skielik die hoendermis nie. En ons sê, oh, we want to cause the light, well, we haven't caused the light. Okay, ons het dit nou vir hierdie mense nag gemaak. Ja, maar ons is daar met 'n sending hart, ons gaan hierdie mense vir die Here wen. Ja, hulle is nou vir jou die dinges in. Can you hear where I'm getting with this? We need to think, we need to really think about being salt. Nou, net om die laaste punt hier oor te maak. Ek gaan eers daar afsluit. Alright. Volgende een, en ek dink ek, daar gaan ek eindig. Ek gaan nie by al die 8 kom nie. Die volgende beginsel is vir my ook weer eens, een ding wat my hele denke so verander het, is waar Matteus 13 vers 33 sê van die suurdeeg, en dat die koninkryk van God kan vergelyk word met suurdeeg, deurdat 'n klein bietjie suurdeeg uiteindelik die hele deeg deurdrink. Dis 'n unstoppable proses, nee. Volgende gedeelte is Matteus 13 vers 31 wat praat van die mosterdsaad, en dat hierdie mosterdsaad wat die kleinste saad is, uiteindelik die grootste wonderlike boom word wat skadu gee. Die beginsel is dan, die gesag van die koninkryk lê nie in getalle nie. Dit lê in die heiligheid van die een. Ek gaan dit herhaal. Die krag van die koninkryk lê nie in getalle nie. Dit lê in die heiligheid van die een. Klein bietjie suurdeeg, uiteindelik deeg die hele deeg, kan nie gestop word. Jy kan dit nie sien nie. Het iemand al gesien hoe dit gebeur? Jy weet nie hoe dit gebeur nie, jy kan nie sien hoe dit gebeur nie. Dis besig om te gebeur. Nou, ek was al deel van forums, waar Christene verkiesings wil wen, en dan gaan dit oor die getalle wat ons by mekaar kry, en dan dink ek, julle dink soos die wêreld. Daar was 'n leier in Israel, Naaman, waar was Naaman, in Midianiet gewees, Filistijn, wat was hy? Syrië. Assyrië. Dankie Janinus, nice om die encyclopedie in die kerk te. En Naaman soek iemand wat hom kom help, en hy is melaats. En daar is 'n hofmeisie, wat vir hom sê, daar is 'n profeet in Israel, wat vir jou kan bid en jou gezond maak. Kan jy besef, dat daai invloed, van 'n slaafmeisie, op die regte plek, het die geskiedenis van 'n land verander. Hallo. Daniel, alleen in Babylonie, 3 vriende. Esther,
alleen in Persie. Sy het gesag gehad, daai vrou, om die uitkomst van haar eie mense te beslis, in haar verhouding wat sy met die koning gehad het. Sy sê, koning, ek moet by jou een nacht spandeer, met jou gins sien. Julle ken haar julle story. The power of one, maar nou die power of one moet ek definieer, en ek het dit gedefinieer, was heilig. Hier is Daniel in Babylonie, hy kon nie sy Joodse tag hang op wat hy doen nie. Hy is so pas geontman, hy is so pas sy naam verloor, so alle Joodsheid is uitgewis. Hy kan niks nou in die naam van Jood doen nie. En hier is hy in Babylonie. En hy gaan onderhandel met die hofdienaar en hy sê, gee ons een kans. Ons gaan onszelf gezond bewys aan jou, beter as allemaal hier. En jou sê, gauw vir, jylle ken die story. En hy het een sekere vas, het Daniel vas, en die einde van die dag kom hy terug, en hy is meer gezond, en hy lyk mooier, as enig iemand anders. The holiness of one. Dis iemand hier, hier is powerful. Baie mense sê vir my, Yes Jan, ons het moeilikheid in die politiek, ons het moeilikheid, en ons het hierdie drama en so aan. Die verhouding wat jy met een man kan hê, kan een verskil maak. Nie waar nie. Kom, ek gaan dit nog anders te sê. Nee. Mooi. Amen. Die van julle wat nou nie gehoor het nie net online, is Chantal sê, dit is so waar. Sy sê, dit is nie net heiligheid, want op my eie kan ek baie heilig wees. Dit is nie wat ek sê nie. Heilig, kyk, baie ouens dink hulle die vrug van die gees tydens hulle COVID het. Of van hulle vir die uitspiet bly. Want dan het hulle moes die vrug van die gees, as niemand om kwaad te maak, as niemand wat my ongeduldig maak, as niemand wat my, wat nog, my vrede toets nie, my joy kan steel. Maar die, wat Chantal sê, is dat dit die gehoorsaamheid van daai een, om te doen wat die Here sê, het invloed. Ek sit in die vergadering in die naweek, en een van ons vorige, hy was die, Andrew Berein, was die stadsbestuurder van Kaapstad vir 5 jaar, en hy was groot raadgewend, nou tot sekere goed ons mee bezig is, en hy maak hier die volgende stelling, hy sê, you can only advance to the measure of your relational stability. Hy sê, ons as samenleving kan net vorentoe gaan op krag van ons verhoudingsnetwerk. Nou, hier is wetenskap hierachter, het julle geweet dat omtrent 70% en 80% van alle nieuwe werkaanstellings gebeur deur verhouding, wie jy ken. Ons hoop dis iets anders. Dat jou CV wat daar in een pakkie lê gaan iewers iets beteken. Wie weet, dis die verhoudings. Ek onthou jare terug het ek met Johan Meton gepraat, een van ons leierboere in die omgeving, en daar was 'n kwestie gewees met, julle onthou dat daar gogga in die houtpalette gekom het. En skielik het ons vrugte in die havens gelê, in die bote en in store gelê, en ons kon nie ons goeds verkoop kry. En ek onthou, lang daarna het ek een dag by Johan gekyk, ek sê vir Johan, wat het uiteindelik die ding losgemaak? Hy sê, Jan, as dit nie vir ons verhoudingsnetwerk was, het ons alle geld verloor. Dis die mense wat ons geken het, wat ons kon bel, wat ons genoeg verhouding mee gehad het, wat vir ons gesê het, Jesus, kan jy nie vir my 'n plan maak nie. Mense, ons kan nie onder, jy kan nie, wat is die woord, die belangrikheid van verhoudings benadruk nie, of onder benadruk, dit is so important. Ek onthou jare terug met Amos Agrimin, praat die ouwens oor verhoudingshervorming, en ek onthou, was my so mooi woord, ons kom nou met grondhervorming aan een paar jaar, en Piet Dreyer het daai tyd die volgende stelling gemaakt, toe sê, Suid-Afrika se moeilikheid is nie grondhervorming, is verhoudingshervorming. Is ek reg? Want uit verhouding uit, kan ons grond deel, kan ons sê, hier is een stuk, daar is een stuk, kom ons help, kom ons werk, maar nou veg ons vir grond, en glo my nou vandag, dat as jy nou vandag, wie ook al jy, Piet Pompies is nou hier grond bekom, probeer boer sonder die verhoudingsnetwerk van die boere om jou, en ek moet net sien hoe gaan dit werk, probeer nou gauw die brand, as hy op jou plaas uitbreek, en jy het nie verhouding met die mense om jou nie,
Is ek reg, Dirk? Ons kan nie, we can't underestimate the power of relationships. Amen. Jy kan nie, dis die gom van die koninkryk. En dis die krag van die een ou wat 'n verhouding het met 'n ander ou. Ek wil vir julle sê, en ek wil hiermee afsluit, is dat ons leef in 'n tyd, en ons het dit gesê van die begin af, van reset. COVID het 'n reset gebring. En kom, ek gaan afsluit net om julle uit te daag, en vir al die wat online is en gaan luister. In die naweek hoor ek, dat Suid-Afrika se ongelykheidskoëffisiënt, die Gini-koëffisiënt, is 6,67. Namibië 57. Brazilië 20 daar. Plekke so Swede 20. En julle weet hoe dit werk, is dat jy is die mees gelyke land, hoe nader jy 0 is, en die mees ongelyke land, hoe nader jy 100 is. Dis hoe die koëffisiënt werk. So die mees gelyke, lekkerde plek in die wêreld om te leef is Swede, die mees gelyke land in die wêreld. Gelyke geleenthede tussen vrouens en mans en almal kry het 'n basiese inkomste en so aan. Ons land. En ek wil vandag vir julle waag en vir julle dit sê. Dit is so 'n enorme krisis. Ek dink nie ons besef hoe groot dit is nie. Ons wil dit wegpraat, ons wil rassisties raak en ons wil kleur noem en jy wil allerlei. Maar kom ek sê vir jou, as ons nie met verhoudings hierdie brug. Dit gaan nie op ander manier, gaan nie met geld gebeur nie. Gaan nie met land gebeur nie, gaan nie met grond gebeur nie, glo my. Gaan nie gebeur met 'n politieke organisasie nie. Dit gaan gebeur wanneer die kerk begin tussen ryk en arm begin verhoudinge bou. En dit werk beide kante toe. Ek daag arm ouens uit en sê, maak 'n pel met een ryk ou sonder om enig nooit vir hom geld te vra nie. Dis hoe jy dit doen. Maak, bou aan 'n verhouding met 'n ryk ou en jy vra hom nooit vir geld nie, sodat jy kan verhouding bou. En ek sê vir ryk ouens, gaan lewe arm ouens ken, voor jy iets sê oor hoe hy hard werk en nie werk nie. Want die ryk ouens is vol opinies. Sê, gaan eet, gaan sit saam met jou arme mense en kuier in hulle huise, en jy sien hulle is partykie skoner, meer hard werkend, meer karakter, meer integriteit as die meeste mense wat ons ken. As ek reg mense, maar ons ken nie mekaar nie. En so die enigste manier in ons land, wat ek hoop ons uitvoerproduk gaan raak in die volgende jaar, is how we've redeemed this relationship. Dink net wat so wonderlike uitvoerproduk is dit aan die wêreld. Dat ons hierdie verhoudinge begin sterk maak. Dit kos moeite, kos tyd. Kos met jou beursie vuil maak. Kos dit jou bietjie moeite doen. Amen. Maar iewers en dis die hele preek begin ons regeer. Ek het gepraat oor regering. Goeie regering en slegte regering. Praat oor goeie konings, slegte konings. Almal van ons wil be kings and queens. Maar wie van julle weet, daai kings and queens wat net wil hê, papa, moeilikheid. Ons soek konings en koninge, hè? Wat hierdie goed wat ek nou so ver, ek meen daar's nog vier wat julle ook kan gaan lees, wat op 'n ander manier leef en wat die habitat, die atmosfeer van hierdie wêreld om ons verander soos 'n Eden. Is iemand hier? Skielik begin ons dorp mense se delight word, want ons het begin goed saam doen, begin help, begin anders dink. Skielik is die manier van regeer anders. Ek terwyl ek nou hierdie preek aan werk gisteraand, jong, my kop is vol goed en ek dink, Here, waar is jy met my op pad? Wat gaan die mense ooit na hierdie preek luister? Gaan hulle nie vaak raak en begin dink, Here, waar is hierdie Jan nou besig? Hoe kom ons nou grond toe? En ek wil dit so doen. Die tyd van kerkspeel, toeskouer wees, is verby. As jy sê jy's 'n kind van die Here, het jy 'n koninklike verantwoordelikheid om koninklik te lewe en die wêreld om jou koninklik te maak. Is iemand hier? Ons, jy kan nie met kerk toe kom en sê, feed me. Laat die muziek wees soos ek al van hou, en laat die kerk wees soos ek al van hou, en laat alles nou net wees, want dan sit ons nou weer net me. En ek dank die Here vir ons gemeente, en ons is nie so gemeente, ons is 'n gemeente
van sout en van lig wees en van disipel wees en van heilig wees, waar die Heere ons geroep het en gaan staan. En ek hoop hierdie boodskap vanoggend bemoedig julle, versterk ons, daar is werk om te doen, daar is goed wat ons hand aan moet smeer en dat ons aan die gang komt en dat ons sien hoe die Heere die wereld verander. Vader, ek bid vanoggend dat die ons oë en ons gees verlig met ons koninklijke roeping. Ons is koninklijke priesters en ons het werk. Waar u ons ook al plaas, waar u ons ook al voor de tijd plaas, is ons geroep om Eden te maken. U het begin, Heere, om Eden in ons hart te maken. En ons weet, Heere, daar is geen manier dat ons hierdie wereld Eden maak terwijl ons hart te vuil en bitter en kwaad en ongelukkig is. So Heere, vanoggend was ons harte weer eens, zodat ons dan uit een skoon hart en een rein hart kan gaan Eden maak waar u ons roep, waar u ons stuur. En Heere, dat ons het zal doen soos konings en koninginne wat die heerlijkheid van Christus Jesus reflecteert, die onsigbare God sigbaar maak, waar ons ook al gaan. En allemaal sê, amen en amen. Asa, Jan Hendrik, kom sê nog iets. Voel jy wil iets sê? Is hy nou aan? Ek denk jy is aan. Kom, ek geef jou my. Ja, sit hom op die ander een, ja. Ja, dankie Jan. Ek denk wat so amazing is van dit wat jy sê, is die heel eerste ding wat ek geleer het toe ek by die gemeente kom aansluit het, is die skrif wat Jesus gedoen het by die berg van verheerliking. Toe hy gesê het, if your eye is single, then your whole body will be full of light. Ek het gaan... Doe maar wat. Goed, so, hierdie kostbare gedeelte waar Jesus vir een klomp mense verduidelik, jy weet, if your eye is single, then your whole body will be full of light. En ek het gaan kyk na die woord single, in die oorspronkelijke taal beteken het een en het beteken voyage, so het beteken one journey. If you have one journey, then your whole body will be full of light. En ek denk wat Jan gesê het vanoggend is so kostbaar, dat ons moet kies, jy weet, vir watter journey het ons ingeskryf. Waantoe is ons op pad heen? Die ander mooie gedeelte wat ek ook hoor vandag is hierdie kostbare woord van Here, wat mens geword het en onder ons kom woon het. En dis weer precies wat die saad beteken en wat sierdeeg was. Jesus se woorde, you can't just only receive a person's words without receiving the person himself. So you have to receive the relationship with the words you receive. En dis ek hoe ons hier is, ek denk dis wat Jan sê, jy weet, ons kan nie net die woord lees en nie die verhouding met die Here vastmaak nie. Nie die mense se woorde hoor, maar nie die verhouding met mense vastmaak nie. So baie dankie Jan, dit was 'n kostbare boodskap geweest. Ek het eindelijk toen Sina toe gereid vanoggend vir Louis gesê, ek sê niks vanmorgen nie. Ek wil net toe terugstit, ek wil net so kry Jan, soos jy net toe gesê het, maar ongelukkig praat die geest van die Here. So ek het so meer as een dingetje wat ek graag wil sê. En die een ding is dat in die begin van die jaar, toe ons daar nog in die ander gebouw was, het Jolanda vir my en Louis een profesie gegee, wat sy gesê het, jylle is soos op hierdie, antwoordseke aanloopbane, maar hierdie bane wat jy loop op jy lichaam, wat jy dink jy loop, maar jy loop vinnig, nee, ja, glijbaan, en het gaan vinnig, goed gaan vinnig gebeur. Nou ek wil in detail ingaan, nie, ons is hier een baie redelike moeilike tyd die afgelopen 2 maanden, en elke keer as Louis sê, ek onthou wat Jolanda gesê het, die dinge gaan vinnig gebeur, ons kan nie teen dit skop nie, ons moet nou saam met hierdie ding loop. En wat ek my net daarby wil sê is dat sy was gehoorsaam om my woord vir ons te gee en op die regte tyd het daai woord vir ons geweldig baie beteken om te weet dit is binne Godse wil hierdie, al is dit nie maklikie, ons moet net op hierdie ding aanloop. So ek sê vir jou vanmorgen baie dankie vir jou gehoorsaamheid. Die ander is op 'n ligter trant.
Jan praat van netwerk. Ek sê altyd, ek is 'n networker. As hierdie man 'n loodgieter soek, dan ken ek 'n loodgieter. As daai man sy hare wil laat doen, dan ken ek 'n haarkapper. Ons is bo in Namibië, ons is in Grootfontein, ek kom daar, ons hier skielik ontmoet ons 'n man wat wie se vrou jare terug in Mawes oorlede is. Sy was my venoot en ons ken mekaar al jare, maar ons het eintlik kontak verloor. Was baie bly om mekaar te sien. Hy's 'n boerdery konsultant daar en hulle is besig om sitrus nou daar in te voer. Ek sê, "Jong, wat weet julle van sitrus?" En om 'n lang storie kort te maak, ek het nou hulle connect. Ek sê, hierso onder moet julle kom kyk hoe boer die mense met sitrus, want julle weet nog te min daar. So hierdie een ou wat 'n dokter is daar, maar hy het ook nou 'n plaas, hy wil nou redelik groot in sitrus investeer. So hy was nou verlede week hierso onder by my familie en hy kom woensdag weer. Familie het nou weer hulle netwerk gebruik en nou weer 'n ander klomp mense bymekaar gesit om daai mense daar bo in Grootfontein Tumep te gaan konsulteer, dat hulle weet wat is hulle hoe lyk hulle grondontledings, watter tipe sitrus hulle moet plant, waar moet hulle bemark en. So dit is nou maar soos ek netwerk. Die ander aspek wat ek graag wil aanraak, Jan, is wat jy vanoggend gepraat het, wat is ons verhoudings? Hoe werk ons met verhoudings? So ek wil nie altyd op die koop loop met verhoudings nie, maar in die area wat ek werk, wie is my werkers rondom my? Is allemaal breinvrouwens. En so een of twee mans saam met wie ek werk. En omdat my verhouding met hulle goed is, kan ek vir hulle goed sê wat iemand anders dalk sou aanstoot neem oor. Maar omdat ons verhoudings reg is, maar ek gaan nou nie daai van die vuis slaan sê nie, Louis, want dit is saam so 'n bietjie ietsie anders. Maar wat ek byvoorbeeld doen, en ek is seker, ek is die tweede oudste een daar in die werkers, maar ek lei die bakkie met bokse alleen, of ek klim en ek haal die emmers uit, vat aan, of vat iemand saam, sê, gaan jy in, ek sal die bokse lei. Dis nie vir my te veel moeite nie, maar wat is in my voorbeeld wat ek vir hulle stel? Ons is nooit te oud om nog altyd te kan aangaan en te doen nie, en of te goed nie. Jy weet, ek, daar is nie vir my 'n kwestie van, geen werk daar is vir my te veel om te doen nie, of ek is te goed om hierdie werk te doen nie. Ek probeer altyd my mense boost. Nou die dag het iemand vir my gesê, maar mevrou, moet ons nou nie hier opskryf wat 'n blomme het ons oor. Ek sê, 'n fantastiese gedagte. Ek is so bly jy het met daai gedagte gekom, want ek het nog nooit gedink aan nie. Kom, ons skryf dit hierso op. En hier is 'n vrou, ek wil net hierdie situasie skets, die rol wat ons baie keer moet speel in dit, is net so 'n bietjie agtergrond. Die een vrou wat hierdie spesifieke ryker doen, het kliniek toe gekom, so sy het laat ingeval. Daar's twee ander vrouens wat ook daai ryker moet doen. Die eenetjie is nog baie nuut, so sy doen dit stadig. Die ander een het twee ryker soorte om te maak, so sy het eers later by daai spesifieke ryker uitgekom. So met ander woorde, toe die ou hand nou hier uit die dorp uitkom, toe is daar omtrent nou niks van daai rykers gemaak nie. Maar ek weet nou nie van die onderlinge ding daar onder hulle nie. So die volgende oggend kom ek by die vrou en ek sê vir haar, die een wat nou die baie rykers maak, ek sê, luister, jy moet nou liewer eers daai soort ryker maak, want daai bestelling is baie groot en dan kan jy oorgaan na jou ryker. Nee mevrou, ek maak nie meer daai ryker nie. Ek sê, nou wat is jou storie nou? Doodsel, ek sê, kantoor toe. Kom, ons gaan kantoor toe. Nou staan ons in die kantoor. Ek kan ongelukkig hierdie taal gebruik wat sy nou gesê het nie. Sy sê, mevrou, toe daai vrou nou uit die dorp uitkom, toe sê sy vir ons, maar as ons nie, en nou ons het nou nog F gemaakt hierso, as sy nie gekom het nie, dan sal die bestelling nooit vol gekom het nie. Maar die vrou gaan nou kerk toe. Nou kyk ek vir so, ek sê, sê nou maar Lena, ek wil nou nie die regte naam sê, en ek sê, Lena, waar lê jou waarde? Lee jou waarde in wat die Heere van jou dink, of lee jou waarde in wat daai vrou van jou sê? Sê gou vir my, as jy moes nou weet wat jy gedoen het, hoekom steer jy jou daaraan? Jy is die vrou in hierdie hele opset wat die meeste ruikers kan maak. Ons kan vir jou hierna toe stuur, soen toe stuur, soen toe stuur, nou wil jy luister wat Satan vir jou sê. Kom, sê jy nou vir my, wat is jou waarde?
Nee, is recht mevrouw. Nee, als het recht mevrouw, gaat ik het nou maken. En daar gaan sy maar, en al wat ik maar net wil sê is dat ons het, maak die saak in wat de positie ons is, het onze invloed op die mense wat samen met ons werk. Want als ek die dag daar weggaan, wil ek julle moet het altyd, altyd onthou. Wat is jou waarde? Ek het net gevoel gister toe ek gebid het ook hoe die Here net na my toe kom en sê but I have chosen you. I've taken full responsibility of my side of the bargain. My side of the relationship is 100%. I have chosen you. In he says in John 15 verse 15, I do not call you servants any longer. For the servant does not know what his master is doing, but I have called you my friends, because I have revealed to you everything that I have heard from my Father. Isn't that amazing? We have access to all of heaven's supply, relationally, financially, physically, spiritually. Wow, what an abundance. You have not chosen me, okay? We haven't chosen him, right? But I have chosen you, and I have appointed and placed and purposefully planted you so that you would go and bear fruit and keep on bearing, and that your fruit will remain and be lasting. Amen. So that whatever you ask the Father in my name as my representative, he may give to you. And then he says, this is what I command you, that you love and unselfishly seek the best for one another. So that seems to be like a little byword, like a little footnote. But that's the whole point. That's the whole point. Unselfishly seek the best for one another. Wow, what a convicting word, hey? What a, you know, I feel like every time we get together, it's been for quite a few weeks now, God is cutting our hearts, hey? He is really just circumcising all the flesh off us so that we can bear this fruit. Amen. When that radical comes out of the soil, what happens? It sheds. It sheds that skin, and that seed comes up so that the rain of God can come in and bear fruit. Amen. Amen. All right. Wow, that was amazing. Amen. Wie veel voel geestelijk vir Sarah? Een beetje koos gekry vir oggend. Dit is een final dag en ons gaan met dit staan. The English word vocation, nee, ons gebruik hier meer daar, ek weet nie of die Afrikaanse weer, van jou beroep, maar die Engelse vocation kan van de Latin vocale, which means voice. Your voice. En dit is vir my nogal mooi, is het nie, dat jou werk, dit, wat as mense moet vir mekaar hallo sê en hulle leer mekaar ken, Jan Oosthuis en aangekom ken is aan die tweede vraag gewoonlik, wat doen jy? En ons is nie doeners, ons is nie doings nie, we are beings. But eventually what we do is our voice. En ek hoop vir oggend se preek, lyn, nee, focus die voice to kingly authority, koninklike heerskappy. En om Christus Jesus, sy delight, sy vrug, nee, as jy lekker vrug eet, die stelse vrug, dit is nogal nie so, nie, nie, pisang, koek, die is dan niks, maar die ouwens wat, ek weet, moet nou recht gemaakt is, wie vind jy dat so lekker rooi appel al geëet? En dis die type geer, dis die type vrug wat ons moet dra, so kom ons staan, en die van julle wat selfs online is, staan jy ook daar waar jy sit, en kom ons, of lee. En wat ek wil in die gees, ek wil net ons gaan ons oor toe maak. En vir een oomblik gaan ons die Heilige Gees vraag, that you will have a vision of being crowned king and queen. Just there where you are.